Die omstrede sakeman Kenny Kunene is al etlike dae lank pal in die nuus. Eers is hy betrek by adjunkpresident Cyril Ramaphosa se beweerde seksskandaal en kort daarna was daar glo 'n sluipmoordaanslag op sy lewe. Kyk net verslag het met Kunene hieroor gesels. Suid-Afrika het die oud-gevangene Kenny Kunene leer ken as die man wat saam met 'n voormalige bankrower, Gayton McKenzie, 'n sakeonderneming begin het en spoedig groot en uitspattige partytjies gehou het. Fotos van Kunene wat sushi eet van die lywe van naakte modelle het in 2010 opslag gemaak en selfs tot 'n politieke twis gelei. Kunene bemoei hom graag met politiek. Hy was eens 'n stoere ANC-ondersteuner, maar in 2013 het hy hom kortliks by die EFF aangesluit voordat hy en McKenzie die Patriot Alliance gestig het. Deesdae is Kunene ook die eienaar van 'n aanlyn publikasie, Weekly Exposé. Hier het hy foto's, video's en artikels gepubliseer oor adjunkpresident Cyril Ramaphosa se beweerde buiteegtelike verhoudings. Kunene het veel verder gegaan as die koerant Sunday Independent, wat die beweringe aanvanklik gepubliseer het, maar nie die name van die beweerde betrokkenes genoem het nie. Kunene is goed bevriend met die redakteur van die koerant, Steven Mutale. Hy sê Suid-Afrikaners wat die adjunkpresident bewonder, vergeet wie en wat hy werklik is. Remember, this is a man who is the chair of the South African National AIDS Council. This is the deputy president of the country who wants to be president. And this is the same man who has portrayed himself as a paragon of moral virtue. And this is the man that, with the evidence that is in the email, sleeps around with different women in almost the same time period without using condoms. Kunene sê dit hang van die ANC af wie hy tot sy volgende leier wil verkies. Maar hy wat Kunene is, sal Ramaphosa nooit steun nie. Not certainly a man who is loved by white money and praised by white money.